Beth Seber sharingsvideo's vir prinsessies wat in bediening staan, week 16. Die lewe op die ou einde gaan alles oor verhoudings. En ek dink, alhoewel ek al reeds hierdie debat gehad het oor hierdie punt, nog soveel meer is verhoudings vir vrouens 'n prioriteit. Toe God vir Adam en Eva vervloek het, was die vloek oor Adam, oor sy werk en sy status, maar met Eva, oor haar begeertes om haar man te wees. En ja, ek weet ons leven nie meer onder die vloek nie, halleluja vir Jesus wat al ons vloeke gebreek het. Toch glo ek dat dit is ons Achilleshiel, ons swakpunt. Daar is ook hierdie fantastiese TED-talk wat ek gesien het, dat die studie is gedoen om te bepaal wie is die gelukkigste mense op die aarde. Hier is die link hieronder. En spoiler alert, maar die gelukkigste mense is diegene wat die gelukkigste verhoudings het. So mag ons absolute geseënde verhoudings hê. Ek het met die seun hoofstuk in my lewe besef, met die gebroke kommunikasie tussen ons, hoe belangrik is kommunikasie in 'n verhouding. Dit was op reflektering, een van die verhoudingsverbrokkelings met die meeste golden nuggets ooit wat ek gehad het. En daaroor is ek ewig dierend dankbaar daarvoor. So dit is sommer my eerste seëning wat ek wil uitspreek oor jou. Mag met elke storm in jou lewe, jy ook 'n oorvloed van wysheid verower daarmee. Tweedens wil ek jou bless met hemelse kommunikasie. Mag ons die regte vrae vra wat mense diep in hulle harte tref. Mag dit die vrae wees wat hulle werklik laat beter voel, laat gelukkiger voel. Ek het nou onlangs hierdie oulike TED-talk gekyk met soveel golden nuggets daarin opgesluit. Van 'n vrou wat ander mense interview op televisie en dan gee sy 'n paar kernpunte van hoe om beter gesprekke te voer. Mag ons almal leer om so te kommunikeer. Verlede jaar was een van my mees intense gebede om te gebid, leer my to love the impossible. En ek glo dit was 'n gebed wat beantwoord was in Desember vakansie. Die sleutel om die impossible lief te hê, lê in die regte kommunikasie. Mag God ons daagliks leer hoe om reg te praat. Want daar staan mos dat ons weet nie wat om te bid nie, so dan tree die Heilige Gees vir ons in. En op 'n ander plek beloof Jesus ook ons hoef nie te worry oor wat om te sê nie, want die Heilige Gees sal ons lei. So mag dit nou gebeur. Mag hierdie belofte manifesteer in ons lewe, sodat ons die regte woorde sal praat met mekaar. Daar is hierdie series Younger, waar die een persoon sukkel en sy weet nie wat om in die speech te sê nie. Toe gee haar vriendin vir haar 'n Bluetooth van haar oor en haar vriendin lei haar. Dis my gebed. Mag die Heilige Gees ons so lei soos 'n Bluetooth apparaat in ons oor. Ek dink daaraan oor verhoudings, hoe een WhatsApp op die regte tyd net soveel hoop en blydskap kan bring. Daarop het ek ook fantastiese TED-talk gekyk en dankie vir Jock wat hierdie TED-talk met my gedeel het. Ek sal die link ook hieronder plaas. Mag ons daagliks sulke oomblikke van genesing ontvang vanuit ons verhouding, sodat ons weer dit kan uitdeel. Ons het net lief omdat God ons eerste lief gehad het. Dis glo ek net ons kan uitdeel vanuit vol liefdestanks. So mag God asseblief die ekstra myl stap vir die week, hierdie jaar, sodat ons volkome vol liefdestank kan hê, sodat ons volkome kan uitdeel. Want alle emosies glo ek is net copy and paste. Mag God dat die mense ook uit hulle pad uitgaan, sodat ons ook dit kan copy and paste. Mag ons gewoonlike oomblikke op jazz en iets spectacular. Mag ons die fancy champagne bottles pop om die lewe te vier hierdie jaar. Ek geniet hierdie You Are My Hero toneel so baie vanuit SITC. So daagliks mag jy ook sulke oomblikke kry waar jy net vir iemand kan dankie sê dat You Are My Hero. Mag God ons oë aanraak sodat ons as die prinsessies, die heroes, die knight in shining armor sal raak sien ons lewe. Sodat ons dit ook kan copy and paste om die hero te wees in iemand anders se lewe. That night, I decided to interrupt guys night to give Aiden a quick thank you for helping Miranda kiss. You're my hero.